Welkom by die Show Tannie. Ek deel vir julle 'n bietjie kliënteresultate vandag. Okay, hierdie dametjie, laat ek gou vinnig vir julle sê hoe oud is sy. Ekskuus, ek is nou op die verkeerde bladsy. Sy is 65. Sy het aanvanklik na my toe gekom en sy het probleme gehad met haar maag wat altyd opgeswel is. Sy het baie onderliggende stres, haar darm is baie ook constipated, sy is baie hardlywig, baie ongemaklik heeltyd, en sy is baie ongemotiveerd, asof sy net nooit enigiets wil doen nie en sy is moeg en sy is geïrriteerd en ja, haar gemoed is nie lekker nie. Maar dit is baie algemene simptome. En ja, 65 en vir my gesê sy wil bietjie 'n lewensverandering maak en sy wil net beter voel. Alright, sy was regtig net 'n maand in hierdie program. Toe het 'n ander vroutjie wat ek ken haar raak geloop en vir haar gesê, goeie genigtig, jy lyk amazing. En wat doen jy? So ja, toe sê sy nou vir haar, sy is by my en sy is besig met die program en dit werk vir haar so fantasties goed. So ons het julle baie, baie goeie resultate met haar gekry. Okay, aanvanklik het sy nie gekom vir gewig nie. So ek sê altyd, moenie fokus op jou gewig nie. Fokus op die gesondheid en vir die doel wat jy eintlik gekom het en jy sal sien die gewig gaan vanself afval, nê? En met haar was dit, jy weet, regtig so, sy het gefokus op haar gesondheid, maar die gewiggies het bly val en ek is seker sy doen nou nog goed. Sy is al klaar met haar 3 maande, ek het net 'n bietjie lanklaas tyd gekry vir video's. Maar ja, sy het 'n totaal van 8.3 kilogram verloor in 3 maande. En ek weet baie mense voel mens wil meer verloor en dit is dalk 'n bietjie min. Maar dit is wonderlik, want die ding is, as jy dit as 'n leefstyl doen, gaan jou gewig bly val tot jy op jou, jy weet, jou gewig is wat jy graag wil wees. Want ek leer jou al die ins en outs van hoe om dit te bereik, okay? Maar ja, so die gewig op die ou einde van die dag, die belangrikste is dat sy gesond is en dat sy beter voel en dat haar darm gesond is en haar maag is nie meer opgeblaas nie. So, sy is van 'n nommer 20 na 'n nommer 16 af in haar klere. Sy het 8.3 kilogram verloor. Haar, daai moegheid van haar en alles is weg. Sy vat wel powernap slaapies hierdie dag. Gewoonlik is slaapie, maar sy sê sy slaap so goed. Sy het nog nooit in haar lewe so goed geslaap nie, so sy slaap lekker. Daai ongemaklikheid in haar darm is heeltemal weg. Sy is positief, sy het energie, brain fog is weg. Ja, die opgeblaaste gevoel in haar maag is weg en dit is vir almal regtig elke keer so. En ja, wat was daar nog gewees? Hou aan met die leefstyl, sy het haar man gekry, hy is ook op die leefstyl. Sy kry nie meer angsaanvalle nie. En, ekskuus, ek moet net gou kyk of ek net nie ietsie mis hierso nie. Maar ja, kry nie meer angsaanvalle nie, het nie meer daai angsgevoel nie. En ek sê mos, jy weet mens, ek verduidelik altyd vir mense, jy kan nie dink dat jy actually kan angsaanvalle kry van jou darm wat ontstel is nie. So as jy 'n ongestelde darm het, is dit baie moontlik vir jou om angstig te wees of 'n depressie te hê of iets, want dit is gekoppel aan jou vagusnerf in jou brein. So ja, as jy sukkel met angsaanvalle en jy weet nie van waar af dit kom nie, dit is baie, baie maklik jou gut, hoor, jou darm. So as die darm gesond kan kry, dan kan ons die angsaanvalle uitsorteer. Maar ja, daar was 'n baie lekker en 'n goeie enetjie gewees.